Welkom by Kyk hoe praat ons, episode 9. Vandag gesels ons oor iets waarmee elke ouer daagliks te doen kry: kosblikke. Ons wys hoe maklik dit kan wees om voedsame, gebalanseerde ete saam te stel wat jou kind die energie en fokus gee om elke dag te floreer. En die beste deel? Jy hoef dit nie alleen te doen nie. Ons span saam met Feedem, wat ook die etes by Kyk hoe Kleuterakademie voorsien, om praktiese wenke en idees te deel wat 'n werklike verskil maak. Bly ingeskakel. Ons is nou weer terug. Slim, warm, betroubaar, altyd hier. Kyk hoe praat ons, dis hoe ons inspireer. Kom luister nou, kom luister nou. Marcel, Amanda, uiteindelik is ons hierso. Baie welkom op Kyk hoe praat ons. Ons praat nou al 'n hele ruk lank oor om vir ons ouers en julle met my te deel hoe om kosblikkies vir kindertjies maklik te maak, maar ook maklik te maak sonder die NikNaks en die Oreos en die Steri Stampies, al daai baie suikers wat ons maatjies by skool ook nie nodig het nie. Dit is so lekker altyd om te kyk hoe hulle hardloop sonder al daai suiker. En met die suiker maak dit die lewe vir hulle en vir hulle ouers baie moeilik. So Marcel, jy werk by Feedem en jy is die streeksbestuurder daarso. Vertel asseblief bietjie vir ons kykers, wat doen Feedem behalwe dat hulle ouers en kinders se lewens baie makliker maak as dit by kos kom? Okay. Inge, baie dankie. Ons is so opgewonde as 'n maatskappy om deel te kan wees van ietsie spesiaals soos Kyk. So wat Feedem doen, is ons doen kontrakteurspysenering by verskeie plekke. Ons is 50 jaar in die bedryf. Hierdie jaar verjaar ons, ons word 51. Ons het verskeie kontrakte reg oor die land, skole, aftreeoorde, korporatiewe maatskappye en Ek het dan van julle te hore gekom by universiteite. Dis reg. Dis reg. So ons doen tersiêre voedseldienste ook. So vir ons is op ons skaal hierso in die tuinroete is dit vir ons baie spesiaal, want Kyk is nou een van ons kontrakte waaroor ons baie trots en baie opgewonde is, want ek dink die kleuterskoolmark spesifiek in kontrakteurspysenering is nog baie klein. Want ek dink mense verstaan nie altyd wat ingaan daarin om 'n kosblikkie te pak of om dit te doen sonder die Oreo en die Steri Stampie nie. So ons is baie opgewonde. Baie dankie dat ons vandag hier so by julle kan wees. En Amanda is ons kontrakbestuurder. Julle ken haar nou baie goed. So sy Sy is gaan ons vir skool se ons kostannie. Sy is die kostannie by die skool. En sy gaan so tussendeur vir ons demonstreer en pak en ietsie maak soos wat ons aangaan. Ek is baie opgewonde daaroor. Julle het van hierdie snacks uitgepak en my mond water daarvoor. Wat ek agtergekom het met die snacks is dis alles goed wat mens redelik in die huis het. Wel, ons hoop so. Nee. Ons hoop daar is so nou en dan nou eiertjie in die yskas. En Inge, die idee is om dit maklik te maak. Ons verstaan tye het verander. Mamma en pappa werk deesdae. Ons ekonomie het verander. So as 'n mens 'n bietjie tyd kan spaar op iets eenvoudig soos om 'n kosblikkie te pak, is dit graag wat ons vandag vir die ouers wil leer en hoe om dit maklik en redelik ekonomies te kan doen met goedjies wat jy in jou yskas het. Dit is so mooi wat jy sê daar, dit is so. Ouers het nie hulle kinders minder lief as hulle vir hulle NikNaks en Oreos inpak nie, glad nie. Inteendeel, ek dink hulle wil meer tyd met hulle kind spandeer. So hulle pak wat vinnig in die huis is, Dis reg. vinnig maklik gemaak is en dan pak hulle dit in. Maar ek dink meeste ouers weet op die stadium dat NikNaks en Oreos en koekies en al daai is in the long run nie goed vir hulle kinders nie. Al daai suiker wat hulle inneem. Oral sit mens lees oor diabetes wat opduik onder kinders. Jy weet, as mens kan help en jou kind van kleins af opvoed en 'n smaakpalet ontwikkel wat meer gesond gebaseer Dis is, reg. maar nog steeds lekker, dan is dit goed. En ek dink mense gryp juist die Oreos en die NikNaks, want dit is wat jy op hierdie huidige oomblik het. Op 'n Sondagmiddag of op 'n Saterdagoggend wanneer almal nog slaap of wat ook al, baie mammas Maak in elk geval ontbyt vir hulle familie of hulle sit gou-gou 'n pot oats op of wat ook al. As jy daai tyd kan gebruik om goedjies so lank te maak wat jy vooruit gaan byderhand hê eerder as die NikNaks en die Oreos. Dis briljant, want dan gaan jy nie gryp vir daai goed nie, dan gaan jy gryp vir jou gesonde goed. Jy praat nou oor oats en Amanda het nou oats hier uitgepak. Gaan jy vir ons iets maak met oats? Ek gaan vir julle oats balletjies maak met drie goedjies in die resep. En dit is jou oats, peanut butter en jou heuning. En hiermee kan jy speel soos wat jy wil. Jy So terwyl mamma haar oats pot maak, Kan sy dit, ja, maak sy droë gou 'n oats op die balletjie on the gebruik side. Kan sy hom net so maak. In die balletjies kan jy blueberries insit, bloubessies, en jy kan appelstukkies insit, jy kan piestangstukkies insit en hom toerol. Gerasperde wortel. As jou kind Enigiets, neute kan O, eet, lekker, ja. kan jy neute bysit. Ek dink altyd dis 'n goeie manier om kinders bloot te stel, want nie 'n kind Dis word nie reg. gebore en dan is hy lief vir neute nie. Nee, Dis baie hy keer moet dit iets wat proe. of sade. Hoe goed is pampoensaad? Maar waar sit jy weet, dis min kinders vir wie jy pampoensaad in sy bakkie kan sit en hy gaan dit eet by die skool. Dis reg. Maar as jy dit in so 'n balletjie sit, raak hy geleidelik gewoond daaraan en volgende keer eet hy hom sonder die balletjie, want hy ken hom al, né? Hy ken hom al. En ek meen, die moontlikhede is hierso is soveel moontlikhede. Jy kan wortels rasper en dit hierso insit. Jy kan 'n appel rasper en dit hier insit. Jy kan bloubessies insit. Jy kan neute insit. Jy kan peanut butter insit. Jy kan hom selfs maak net met 'n piesang. O, lieflik. So jy Sal hy bind met hy net 'n sal piesang? bind. Wow, okay. So jy vat 'n koppie oats, die resep is 'n koppie oats, twee fyn piesangs of soos wat sy nou doen, 'n lekker groot eetlepel Lepel vol. peanut butter en jy meng hom. En dis dit. Dis Jy baie kan hom maklik. vries. Hy kan 3 maande hou in die vrieskas. So jy kan 'n groot beslag maak en dit vries en elke keer 2 of 3 uithaal. Dit is Ek raak moedeloos met die groot beslag ding, né? As ek nou Instagram video kyk, maar wat ek hoe ek hom gefix het vir myself is, in plaas van die groot beslag, halveer ek hom en ek het 20 balletjies in die Dis yskas reg. in plaas van 50, want my kinders raak moeg vir daai balletjies en dan sit ek met nog 30 En wat jy hulle nie wil rol eet nie. ook tot in lengte Dis van die ding, daar. Dan is dit weer moeilik en nie maklik nie. So reg. ek halveer al daai van sit in die vrieskas, dan weet ek ek het 20. My kleintjies is nog klein, so dan eet hulle elkeen 2 vir so 5 dae en dan is hulle moeg vir hom en dan is hy amper op. Okay, So, en dan dit breek help. jy weer met iets anders. Yes. So ja, ek dink oats is so 'n wonderlike ding. Dis so 'n jammer Baie vir my. fiber. Ja, en versatile en jy kan hom oornag, oats is mos nou die nuutste ding en jy kan so baie met hom doen. En ek dink vir enige mamma of pappa wat 'n boksie oats byderhand het, Kyk anders na hom. kyk anders na hom as jy hierdie tipe goed weet. Ek meen, jy maak dit in 5 minute en dit hou vir 3 maande in jou vrieskas en jy kan bysit letterlik wat jy wil. En baie keer, ek weet nou in julle huishouding is dit nou nie applicable nie, maar jy koop 'n tros piesangs en dan Ja, nee, kyk. die laaste twee is jy soos, wat doen ek hiermee? Gooi hom in die oatsballetjies en daar gaan jy. So ja, julle sal sien dis regtig maklik. Ja, en dit is juis veral wanneer kindertjies by die huis kom in die middag. Hulle het nou lekker gejol die hele dag en geleer en dis verby middagete, maar dis daai nog nie aandete nie. Daai tussen 4, amper sê 3 en 3 en 5, daai 3 en 5 Dis dip reg. is 'n sweets machine tyd. Kyk, ons noem dit suicide hour, want almal kom by die huis. Dit is tasse word uitgepak, die hoender word in die oond gedruk, pappa se das hang al oor die stoel. Ja, almal is so 'n bietjie uit balans Almal uit is so bietjie en kos het ook te doen daarmee. Presies dit. So dan haal jy ietsie uit, ietsie gesond, ietsie lekker en dit trek vir boetie of sussie deur tot by aandete. En mamma voel ook alright, want sy het nie klomp sweets gegee nie, sy want voel nie mens is skuldig. Baie keer voel jy dit is al wat daar is, dis wat die kind nou wil hê en ek het nie 'n alternatief nie, en om vir 'n kind net 'n wortel in die hand te druk is nie realisties nie. Daar moet iets met hom gedoen wees, né? Exactly. Ja. Goed, so hoe ver is jy met jou oud storie hierso? Nee, ek gaan nou die balletjies vorm. En dan ek wil net byvoeg by wat julle sê, is om droë vrugte in die huis te laat rond lê. Kinders begin droë vrugte al hoe meer kou en eet. Rosyntjies 'n handjievol. As dit is wat daar is, gaan hulle dit eet. Ja, maar jy moet dit ook beskikbaar stel. Ja. En jy moet dit ook net veral droë vrugte, rosyntjies, daai vrugte vlokkies wat 'n mens kry of vrugte, stafies, ja. Daai stafies. Dit moet maar so ver as moontlik of 100% natuurlik wees, Ja, mens want moet kyk. Dis reg. En al sit jy dit, hierdie bakkies is lieflik. Ons praat van 'n atchar bakkie of wat ook al, snackbakkie. Snackbakkie. Sit vir jou 'n paar druiwekorrels sommer klaar hier in. Boetie gryp dit in die yskas. Sit vir jou klare paar rosyntjies hier in. Sit vir Want jou dis al wat fast food is, né? Nee? Niknaks was net maklik. slim. Hulle het net klomp koring of whatever daar in 'n pakkie gedruk en hom geseël en hom gemaak dat hy lank hou en dat hy maklik bekombaar is. En dit is nie so moeilik om te doen as jy mik om dit te doen nie. En dan my ma het altyd gesê as dit in die huis is, gaan dit geëet word. Dis So reg. as daar sweets in die huis is, gaan dit geëet word. As daar vrugte in die huis is, gaan dit geëet word. So help jou kinders om 'n goeie palet te ontwikkel deur die goedjies beskikbaar te stel en die lekker ook van gesonde kos. Te kyk hoe oulik is dit nou met die bessie in. Ja. Die bessie in en jy maak hom net toe. Die lekker ook van gesonde kos is dit stretch jou langer. So mens dink omdat dit duurder is, gaan dit duurder uitwerk, maar inteendeel, dit werk goedkoper uit omdat jy minder hoef te koop. Yes, yes, ja. En ek stem saam, ek dink fast food het 'n slegte konnotasie. Daar's 'n verskil tussen fast food en gemorskos, né? Dit is 'n Fast groot food is iets wat maklik beskikbaar is. Soos Dis hierdie klaar. muffins. Dit was nou 'n bietjie van 'n proses om daar te kom, maar wanneer hy eers daar is, is dit 'n fast food. Dis nie gemors nie, want dit is beskikbaar. Dis klein hoeveelhede. Dis redelik gesond. Gemorskos is 'n ration wat in olie gebraai is. Die Afvalkos afval wat kos van gemaak word. Exactly. Fast food is ietsie wat maklik beskikbaar is, vrylik bekombaar en so aan. So as dit in die huis is, gaan dit geëet Dis word. fast food. Dis 'n Dis heel fast In 'n food, bakkie. Dis fast Dis in 'n bakkie. So jy kan hierdie nou rol sy dit in 'n bietjie klapper. Ag, jy kan flaxseed insit, poppy seeds. Jy kan Ah, chia saadjies. chia saadjies, laat hom bietjie So as jy nou 'n batch maak, moenie noodwendig 'n hele batch maak van net klapper nie. Sit Maak 'n neute. klap. Ja, doen verskillende blootstellings, dink ek amper, nee. Ek dink dit lyk soos my blueberries en klapper en ek sit my appel in 'n neut en ek sit die volgende ding in iets anders, jy weet, En kan so hierdie speel. spesifieke een, as jy jou oë toemaak, dit lyk soos 'n Ferrero Dit doen, Rocher. dit doen. Ja, so as jy nooit vir jou kinders Ferrero Rocher gee nie, dan kan jy vir hulle sê dis hoe dit proe. Hopelik raak hulle lief daarvoor en vir daai rede ook, ja. Ja. So, man, dankie Amanda. As ons nou praat oor verskillende kosblikkies en so, ons wil graag fokus op goedjies wat die bloedsuiker bietjie stabiel hou deur die loop van die dag of jy weet, daai periode wat jy van praat van ons kom by die huis. Ag, dit is bietjie rof. Dit hou net jou kind bietjie meer stabiel. Die suiker gebeur, dit is hoekom sussie so lekker speel en sy is net 'n plesier, en dan wanneer sy val, daai suiker val, dit is wanneer sy omgekrap of huilerig of so, en dit is vir niemand lekker nie. Ja, en ouers moet daai konnotasie maak. Dit is nie Absoluut, jou kos. kind se persoonlikheid nie. Dis kos. Dis kos. En wat jy inneem en hoeveel jy van dit inneem en ook. Presies. So ons wil 'n bietjie fokus op goedjies wat maklik is. Al moet jy dit gaan koop. Nie almal is lief om goedjies te maak in die kombuis nie. Al moet jy dit gaan koop. Ons het hier voor het ons daai pakkies van Golden Cloud. En daar kry jy 'n vanilla enetjie en jy kan 'n lemon poppy maak van hom. Jy kan 'n funfetti maak van hom. Jy kan maak van hom net wat jy wil. Hy's nou bietjie meer vir jou soet, maar sy het al sulke klein happies. Kinders hou van klein, maklik. Dit gaan maklik in 'n kosblikkie in en dan het jy meer jou savory of jou bran wat jy ook, jy kan groente rasper en dit daar binne sit. Dit is wat sy gedoen het. Daar binne is Gemengde groente. Gemengde groente, daar's gerasperde wortel, daar is, wat is courgette? Ja, daai daai groen pampoentjies, ja. Soos as jy nou daai groentesak in jou yskas het en jy weet jy gaan hom nou nie vanaand of oormôre kook nie en hy gaan afgaan, sit hom in 'n food processor en dan maak jy muffins gou daarvan. Jy wen die groente, want dit hoef nie asblik toe te gaan nie. Jou kinders kry die groente in en jy het vir hulle snacks vir hulle kosblik en die deur die dag. So dis 'n wen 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 wen. Op soveel vlakke, op jou beursie ook. Hierdie pakkies is nie duur nie. En ons is nou nie vandag hier om Golden Cloud te adverteer nie, maar die Hulle maak realiteit lewe maklik. die realiteit van die saak is dis beskikbaar op die rak. As jy nou moet kies wat jy gaan koop, koop dit en nie die knickknacks nie. Jy gaan in elk geval nou iets koop, koop die regte ding. So daai, jy's reg, jy kry groente in, kinders sien dit nie, hulle weet nie eers daarvan nie. Maak hulle dalk deel van dit dat hulle agterkom groente is jou vriend. Groente proe nie net soos die wortel wat ek wil nou heeltyd die worteltjies wat groente proe nie net soos die wortel wat jy in jou hand steek nie. Dis lekker saam met ietsie. Dis lekker in ietsie. Groente Dis reg. is lekker. Jy hoef nie daarvoor weg te kruip nie. Ja, die wat nou nie so ontvanklik is wat nog daar moet kom, steek dit weg. Hulle kry dit in elk geval in. Ek weet nie of julle soos ek is nie, maar ons as ouers sê baie vinnig vir 'n kind, ag, jy gaan nie daarvan hou nie, want ek hou nie van dit. So dit is die groot fout wat ons ook maak, is van Mens met pas. ons is lief vir 'n ding nie, so ons wil dit ook nie aan ons kind voorstel nie. Ons moet dit doen, ons moet hulle 'n wye spektrum gee. Jy moet My ma het altyd gesê dis koud. Ek kry koud, trek vir jou trui aan. Ja. Nee? Daai selfde ding. So Presies, ja. goed, so dit is die tipiese kosblikkie wat jy graag, wat ideaal is, is ietsie soos 'n proteïene wat gepaard gaan met 'n vruggie of 'n groente. Nou 'n gekookte eier, dit vat jou 'n paar minute. Hy's gedoen. Hoe jy kan keer laat hy so bietjie sterk ruik, is jy gooi 'n teelepel asyn, wit asyn by jou potjie water in. So maklik nou. Exactly. Nou die deur van eier weer oopgegaan vir my kinders vir hulle kosblikke. Verstaan, ons praat altyd van 'n road trip eier, want ons almal het daai gedagte van jou ma maak die tupperbak oop en die hoenderboutjies lyk heerlik en die frikadelletjies en daar kom die eier. So daai net klein bietjie asyn, dit maak ook dat hy makliker afskil. Oh. Ja, Sien ons weer sukkel maklik, fast Maklik. eier, fast food. Fast food. So jy kook hom 'n paar minute. Ons weet, jy weet hoe Luka van sy eiertjie hou of wat hartsag. Jy kook hom daar volgens, gooi bietjie asyn in. Hy skil maklik, hy ruik nie so sterk nie. Nee. Jy kan hom ook in 'n aparte sakkie sit. Dan ruik hy ook nou nie so rof nie. En dit gaan nou tipies saam met 'n groente of 'n vruggetjie. Amanda gaan gou vir ons 'n eiertjie. Sy gaan vir ons daai kosblikkie nou pak. Jy het nou gesê 'n goeie kombinasie is 'n eier en 'n appel. Hoekom is dit nou 'n ideale kombinasie? So 'n appel het pektien in wat vrystel. Hy gaan goed saam met die eiertjie af. Dit is nou net 'n combo wat hy gaan jou kind ver vat. So dit hou die bloedsuiker Dit hou hom level lekker stabiel. 'n Lekker ietsie wat 'n mens kan toepas is, kinders raak vies vir 'n appel wat bruin is. O ja. Nou, ek hou ook nie daarvan. Ek hou ook nie daarvan nie. Daar's niks fout nie, mense onmiddellik afgesit. So die appel en die peer verkleur maklik. So al wat sy doen, is sy vat 'n klein bietjie suurlemoensap en Letterlik. jy vee hom net so oor en dan dit keer dat hy verkleur. Ek het nou nooit geweet jy moet dit so doen nie, want ek Nee, gooi presies altyd, ek nie. nie gooi altyd nie. Ek het dit in die bakkie gegooi en dit daarin gerol, maar dan eet die kinders dit nie. Dis Want te dis dit veel, was dit ja. te veel. Dis So te dit suur. maak baie sin Klein om dit net bietjie. so klein bietjie op te Net so, smeer. dip My net 'n mes en maggies. smeer hom net so 'n druppeltjie op. Wat nog is spaar op die beursie? Dis reg. Ja. So daar in daai kosblikkie sit jy dan nou 'n eiertjie en 'n stukkie ham en jy vat sommer 'n bietjie appeltjie en 'n cocktail tomatietjie en jy bou 'n groot verskeidenheid in 'n klein bakkie. En En dis 'n aantreklike kosblik dan, want dit is kleurvol. Ek sal hom eet. Ja, kinders gaan dit Ek gaan sal hom hulle eet. trek. So hierso wat sy ook doen, is dit is nogal oulik. Ons gaan almal deur sulke fases, jy dink jy gaan nou bak vir 'n fale, nê? En dan koop jy nou hierdie cupcake casings en dan sit jy met hulle. En jy bak Skuldig. toe nou nooit weer in jou lewe nie. Jy gaan nou weer, want jy gaan mos nou groente muffins bak, Gaan né? hulle nou weer aankoop of Maar gebruik. hierdie wat jy nou ekstra oor het, dit hou die kos net so bietjie apart. So sy sit nou die eiertjie in een. Dit hou die kos appel in die vas. dit hou hulle bymekaar. Baie kinders is vies vir kos wat aan mekaar raak. Ag, so ou kosblikkie met die verskillende divisies is nie altyd byderhand nie, of hy's gister nou al in die skottelgoedwasser of wat ook al. Hierdie goedjies is baie oulik om jou kos apart te hou van mekaar af. Met appetizing te hou as ek in die kosblik oopmaak by die skool. Hy dink mamma het bietjie moeite gedoen en dit het mamma letterlik 'n minuut gevat. O, jene. So ja, dit is die een opsie, is 'n proteïene met 'n groente of 'n vruggie daarbey en jy kan groot gaan. 'n Paar van ietsie. 3 cocktailtomaties, druiwe het nogal redelik baie suiker in, 5 of 6 korreltjies, 'n paar blou bessies, dan het jy 'n groot verskeidenheid. Dis gesond, dit gaan jou kind deurtrek en En jy kan dit die hele week hou, kan want dit hierdie die hele bakkie is nou week nog hou. daar, so nou kan jy môre weer so 'n kosblikkie vir daai week, dan sit op. Volgende week dan sit weer 'n ander variëteit. Exactly. So, ietsie wat ons ook ondervind is kinders is baie lief om iets in iets te druk. 'n Dippie. Dis hoekom KFC so goed doen, né? Ja. Presies. Presies dit. So, ag man, daar's 'n klomp goed, 'n cottage cheese of 'n roomkaas is ook 'n goeie, is 'n proteïene bron. En ook jy kan 'n sousie maak met 'n plain yoghurt, soos 'n tzatziki sousie. Ja, met 'n bietjie komkommer in. Bietjie komkommer in, daar sit jy klaar weer 'n komkommertjie in. Jy sit dit in so 'n bakkie. Jy sit die wortelstokkies of die komkommerstokkies by en daar gaan hy uit ietsie om te dip. Lieflik. Maklik. Nie Ja, en dit almal bring ook variëteit in. Absoluut. Ek sien nou ons pak lekker baie in en ek dink kinders gaan ook deur fases. Ouers moet ook onthou, kinders gaan nie altyd van hierdie variëteit noodwendig hou nie en as dit vir jou terugkom geleidelik, moenie disheartened raak omdat jou kind nou nie die moeite eet wat jy doen nie. Partykeer is 'n broodjie ook net lekker. 100%. Sit dieselfde goed, sit eier op 'n broodjie. Dis reg. Nee, sit 'n tamatie en 'n stukkie ham op 'n broodjie. Dis reg. Dis ook 'n kosblik net in 'n broodjie. 100%. Toe ons groot geword het, ek het elke dag 'n Marmite broodjie gekry en my keuse was ek moes dit vat of ek moes dit los. So ek dink kinders se smake het 'n bietjie verander. Ons tye het verander. So En dit mens verander ook soos hulle groot word. 100% en dit is waar jy leer ek hou van dit of ek hou nie van dit nie, want jy het daai blootstelling. So 'n gewone broodjie net so lekker. Pita. 'n Pita broodjie, hy gaan ver, daai pakkies, jy koop sommer so 'n paar, is lieflik. Jy kan hom 'n bietjie toast as jy regtig wil. So die idee is nie om nie stysel te hê nie. Jy mag stysel in moderasie, net soos enige iets. En jy sit 'n tamatie in en 'n kaas en 'n bietjie kaas en daar gat jy. Daar is jou broodjie op. Die idee is ook nie om heeltemal van die Oreos en die NikNaks af nie. Dis ook nie realisties nie. Daar is goed soos kinderpartytjies, nê? Of die maatjie wat langs jou sit met sy kosblik, dis ook daar. Maar ek dink van my kant af as ouer, ek wil net nie vir my kind 'n hele kosblik vol dit noodgedwonge pak nie. Ek wil weet dat hy gaan hoofsaaklik met 'n stabiele bloedsuiker die dag in sy klas in, by sy juffrou, by sy maatjies, maar dat daar dan ietsie lekker is as dit nodig is. Ja, weet jy wat, hierdie Och, dis hierdie mooi. Dit Dis so lyk nou wys, lekker, nee. né? Ja, ek sal hom eet. Ah, dit kyk nou my mond water en ons is nou juis naby aan die einde hierso. Okay. So, Inge, ja, daar's 'n klomp goeders. Daarso is 'n proteïene met 'n groente of 'n vruggie. Daarso is vinnige, maklike vingerhappies. Die muffinkies wat jy lekker, hulle vries ook lieflik. Klein minsballetjies. Maak hom, vries hom, sit hom in. So as jy nou mins gaan maak vanaand, jy gaan nou spaghetti maak. Hou 'n bietjie een kant, rol 'n bietjie van dit terwyl die ander gaar word. 100%. Sit hulle in die air fryer, sit hulle in die oond, daar het jy ietsie ekstra. So dink altyd aan jou bestanddele wat jy het, aan wat kan jy nog bymaak? Hoe kan jy ietsie ekstra maak van dit? Met jou oats, maak 'n oatsballetjie terwyl jy oats kook. Dit spaar tyd. Enige iets in 'n balletjie is great. Vir my ook. Ja. Enige iets in 'n Lieflik, balletjie. So maklik, ja. Daarso is ryskoekies as jy iets moet koop. Koop die beter keuse, En sit 'n soutvry. draer vir 'n lekker dip of ietsie. Dis reg, dis 'n wessel. Dis hy. Dit moet nie die kos wees nie, dit is 'n wessel soos jy dit noem. So ek meen daar's oneindig baie opsies, klein flapjackies. Jy weet, as jy nou gaan maak, maak ekstra, al hierdie goeders vries wonderlik. Jy het dit byderhand. Koop vir jou 'n pak Ziploc sakkies, sit dit op jou counter. Maak dit vir jouself maklik. Enige iets wat jy maak, weet jy, 'n balletjie gaan in 'n sakkie gaan. En so bære jy dit in jou vrieskas. Dit vat nie baie plek nie. Voor jy weet is die maand se kosblikkies uitgesort. En jy weet hulle is gesond. Dis reg. Ek sien nou Amanda maak vir ons vormpies hierso. Sy maak nou vormpies. Nee, kyk, nou is ek baie honger. Okay. Amanda, Michelle, baie dankie. Dankie. Dit was so leersaam. Dit was regtig baie lekker om te doen. Ek dink ons was nou wat, miskien 20 minute besig hierso en ons het hoevele verskillende kosblik opsies hierso gemaak. Ja, die muffin gaan miskien 'n bietjie langer vat, maar jy gaan baie vir jouself spaar as jy hom doen. Jy gaan myle wen. Nee, so Klim net so bietjie in, verander net so bietjie die momentum. As jy op die stadium op die NikNaks Oreo momentum is, moenie jouself kastei daaroor nie. Hier is ander opsies. Klim geleidelik en stadig op die ander trein en begin jou momentum in daai rigting. Dit is maklik, dit is moontlik en soos wat ons in ons vorige episode gesê het, jou kind is die beste belegging wat jy ooit gaan hê. Belê goed in jou kind. Ek gaan nou lekker eet saam met julle. So ons moet nou eers vir ons kykers totsiens sê. Maak seker julle kyk na ons volgende Kyk Hoe episode. Volg ons op Facebook, like ons bladsy sodat julle nie uitmis op ons episodes nie. En dan soos altyd, bly veilig, bly geïnspireerd en bly kyk. Ja.